So, Ria, ek weet nie hoekom ek nou Rian Benardi praat nie, want ek kan eerder met hom praat. Want hier sit hy dan nou. Goeiemôre. Hoe lyk dit, Jornay? Lekker. Lekker. Ek, dis die vreemdste, want ons vra ons nou maar vir almal en ek het net agtergekom, almal se harte is verskriklik by die kunstenaars wat wat nou net Desember gedink het, hier tel het op, of hier Oktober, November, en toen die volgende oomblik nie, maar die, as ek jou naam hoor, en die paar kere wat ons nou mekaar raak geloop het, in hierdie COVID-tijd, voel het vir my dat jy een van die besigste ouwens was, in die moeilikste jaar, al is het met skryf, en dan ook die goed wat jy gedoen het, al was het ja. Vir een concert waar ons een liefdadigheidsding, jy weet, gelaunch het, soos die Engelsman sê, bekendgestel het, ja. Maar jy is besig, jy het ek weet nie om het te stel nie, jy het een profiel gebouw waar ander mense hulle beste gee op TikTok of TikTok. Ja. Verstaan jy, net om, laat mense nie vergeet nie. Ek moet nog my TikTok account optel, want daar is sad. Ja, maar moet dit nie doen nie. Is dit? Nee, dit lyk desperate. O, ok, cool. Dan, ek het soos, ek denk 120 followers daarop, so is dit nie desperate nie. Is dit ok nog? Ek weet nie. Ek denk is alraai. Wat ek vir jou raad gee, of nie, ek kan nie, ek is nie daar nie, ek gaan vir Lea vraag mee te houd, sy is bedrywig op TikTok. Ek wil rarig, I need skills on the stuff, man. Social media is my swakpunt. Ek hou daarvan om liedjies te skryf en te sing, jy weet. Yes. En om daar so op te operate is vir my story. Maar, Jornay, dit is so, definitief, ons het vastgesit, hierdie laaste jaar was rarig een moeilike jaar gewees, en die hemel alleen weet hoekom ons besluit het om my album laas jaar uit te bring, maar ek is verskriklik dankbaar daarvoor, want ek sal altyd die jaar onthou vir die feit dat dit was een van die moeilikste jare en nog steeds iets ongelooflik het vir my gebeur in die tyd, om actually een album te kan uitbring in 'n jaar soos dit, en actually bykie te kon show, dit was ongelooflik, die paar shows wat ons gehad het, was mal gewees, en ek kon sien, mense is verskriklik honger vir live muziek, dis iets wat die mens nie kan namaak nie, jy weet, ons het redig probeer met die inblykonserte en seker te maak, dat mense so bykie van entertainment ergens kan kry, maar dit was redig, dit was iets wat die mens dadelijk kon achterkom, dit is alternatief, en dat daar is niks soos live muziek, by een stage, groot klank, baie ligte, dit is een ding wat net, wat baie belangrik is, voel ek vir mense in. Ons hoop om binnenkort weer groot shows te kan gooi. Nee, verseker, Iverster. O, daar gaan my stem, ek het emotioneel geraak. Ons het gister, dit is nou so, achter die skerm story, het in ons bespreking van die tekst, toe kom Roxanne op van Police, en ek klim hier in die kar, en ek luister het, en het is snaaks, en ek probeer dink, ek kan jy dink, jy gaan hierdie song kan cover, maar so bykie op een mal manier, maar bykie meer metal, en myself ingedink hoe ek op een verhoog kan wees, en dit is precies, dit sluit aan by jou, dit weet, mense soek daai, ek het by een paar keer bygeloop en net, Mienke het opgetree, ons het nou nog een dag gepraat, en dit is precies, dit besef een maande lang, het jy dit nie gesien nie, mense soek daai laag. Ja, ja. So wat, doen julle huiskonserte, wat, weet, soos jy sê, mense doen maar die online, goed, maar, ek weet nie of iets kan nie, maar ek sien baie ons sê, maar boek my maar by jou huis, by vriende, tot een mate glo ek, het is een optie, but it's also not a very viable option. Jy gaan een select few gigs van dit af kry. Ja. En ek weet nie, dit is een moeilike parallel om te trek en te sê, oké, wel, ek moet een inkomste maak as een muzikant, maar ek kan ook nie rarig mense in die moeilikheid kry as een volg van dit nie. Maar dan wat my hartseer maak, is dat die polisiering rondom hierdie hele ding is so swak, as een mens na keierplekke gaan kyk. Ja. Die plekke is volgepak. En as ek net so kom, kan ons nie daar show nie. Maar die ding is, sodra jy naam in die plek koppel en daar is wagperiode waar mense kan boek en inkom, dan weet die owerhede vinnig van so iets en kan dit vinnig tot die stop bring. Waar as dit net spontaan plaasvind, dan gebeur dit nou maar net so. Dan is die boere op jou. Ja, exactly. Ek sien, as een paar restaurante dan wat die ouwens probeer ondersteun. 100%. Daar is definitief een paar shows wat nou georganiseerd word. Maar het is so moeilik met die regulaties om het helemaal viable te... Dit is meer een ding van om net een ou relevant te hou en seker te maak dat jy nog steeds op die mark is. So. Sien jy jouself as een spontane mens? Ja, 100%. Hou ek my eie grapie. Want die liedjie waar ons praat vanoggend is spontaan en ons gaan nou die muziekvideo wys aan die einde van die program vandag. En ons gaan hom speel ook, hy is hier geluist by ons. Lekker. So vertel ons van spontaan. Spontaan was een tune wat ek gereferens het van een Amerikaanse sang af en ek hou daarvan as ek skryf probeer ek om
woorde in 'n spesifieke manier te sit soos wat jy dit nog nie regtig in Afrikaans gehoor het nie. Jy weet, ek het dit gedoen met Rooi Rok Nooi was een van daai songs. Want ek weet daardie Rooi Rok Nooi jok mooi. Jy weet, sulke tipe goeders aan mekaar te sit. En ek het vir ek dink omtrent 3 weke het ek aan spontaan geskryf om die lyn om daai lyn te kry wat vir my dit so by mekaar bring van ek kan verstaan hoekom alles spontaan in die brand slaan. Jy weet, daai ding was wat vir my dit toe by mekaar getrek het. Mm. En die liedjie gaan letterlik oor 'n vuurwarm liefde. Jy weet, iets wat jy as jy in 'n nuwe verhouding ingaan en partykeer is dinge so warm en so passievol, maar daar's letterlik daai gesegde vroeg ryp en vroeg vrot. Jy weet, jy weet you can't sustain that energy. Daai energie kan nie hou vir so lank nie. So jy kom tot op 'n punt in hierdie verhouding waar jy net like dit is amazing om saam met hierdie persoon hierdie ervaring te hê en deur dit te gaan, maar jy kan verstaan hoekom dit spontaan in die brand slaan op die einde van die dag, want like nothing's built to last like that. Jy moet 'n marathon hardloop, jy kan nie sprint vir ewig nie. Jy kan nie sprint vir ewig nie. Ja. Ja, ek het 'n universiteitsvriend wat daai selfde spontane ontploffing beleef het in die vuur en alles en daai seentjie se naam is vandag spontaan. No ways. Nee, ek jok. Hy was 'n sprinter. Nee. So van vuur en spontaan gepraat. Jy weet die Valentyn, die liefde. Is daar 'n liefde in jou lewe? Yes. Hey. Melissa Oberholzer is my girlfriend. Yes. Funny enough, ons het mekaar op Instagram ontmoet. Oh, ja. Sy sê sy het net bietjie gefangirl en vir my gesê sy geniet my album, maar toe ek na haar fotootjies gaan kyk, toe sê ek soos hierdie meisie is vir my baie mooi, jy weet. Maar hoe moet ek haar vra vir 'n koffie, jy weet. En toe vat ek haar uit vir 'n koffie en dit was letterlik, dit was vlamme gewees. So ons vat dit nou soos 'n marathon. Ons vat dit stadig, jy weet. Ons maak seker hierdie is nie 'n spontaan probleem, jy weet, vir die toekoms nie, maar ek is baie gelukkig, regtig. Melissa wie? Oberholzer. Gaan jou 'n bietjie gaan stalk. Ek gaan ook kyk hoe lyk sy. As dit nou tyd, Sanje, ou mans moet ook maar net wonder. Sjoe. Sanje, hoe sou my vrou gelyk het? Jy lyk fantasties, Jornay, hoor. Ek is baie, baie impressed nou. Ja, want toe ek begin date het, in 1995 was daar nie sosiale media nie. Jy moes maar al gevat het, jy al sien in die ry. Ja, ja, ja. En dan moet jy 'n manier uitfigure om met haar te praat, né? Ja. Dit is ek onthou 'n paar van sulke situasies. Ja. As jy haar foto's wou gesien het, moes jy vir jou 'n album gegee het. Ja, ja. Exactly. Was jou vrou ook 'n aanhanger van jou gewees, Jornay? Nee, nee, ek was 'n student. Kyk, hierdie goed het heelmal later. Dit was daar was nie sulke opsies gewees nie. Nee, glad nie. Ja. Maar nou praat van vuur. Wil jy nie vir ons iets speel van Bruce Springsteen en vuur nie? Ek wil jou op die spot sit. Wel, ek het hom laas keer gedoen, maar ek sal hom weer doen. Kom ons sing, wat is nou, I'm on Fire, net 'n stukkie van hom. Okay. Hey little girl, is daddy home? Did he go and leave you all alone? I got a bad desire. Oh, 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 I'm on fire. Tell me now, baby, is it good to you? Can he do to you the things that I do? Oh, no. I could take you higher. Oh, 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 I'm on fire. Oh, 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 I'm on fire. Oh, I'm on fire. Ja, ek dink net so ietsie hou. Daar is nou die teken dat Bruce Springsteen nou maar kan aftree. Oh my goodness. Nou vlieg jy my. Wie was Analda? Analda. Analda Breed is een van die girls wat werk by Koleski. Sy doen actually my bookings en sy is my road manager. En sy het my lank gevra om die song Nallies te skryf. En ek het aangehou beloof en toe eendag toe besef ek kan nou nie die hele tyd net sê ek beloof nie. En ek het gewonder, hoe gaan ek die woord Nallies in 'n song gebruik? En toen dink ek by myself, okay, ek kan net gaan sit en kyk wat uitkom. En toe kry ek letterlik die Nallies oor die oseaan, het ek beloof om te bly. En toe ek dit skryf, toe sien ek die hele storie afspeel voor my van iemand wat lank terug beloof het om terug te kom na iemand toe. En dat is oor see, maar daai paai het net so ver gekruis. En dit is eintlik 'n sad song. Op die einde van die dag gaan die ou oor see oorlede, jy weet, maar daar's al hierdie beloftes en idees wat rondom dit kon gebeur het. So ek is ewig dankbaar vir Nallies dat sy my brein laat gaan het in daai rigting om daai song te kan skryf. Dis mooi. So nou is dit tyd om vir Melissa 'n song te skryf, Lissies. Lissies.
Maar daar is, daar sal plaas so tune, maar ek gaan hom nie nou sing nie. Ja. En dan geef ons absoluut 30 sekondes van spontaan. Ons gaan die video speel, maar ek wil hoor hoe klink. Alright. Nou moet ek het onthou. Hier gaat hy. Ja. Vanaand kan ek nie slaap nie, want daar's te veel wat my wakker hou. Nie gedink ek sal leer nie, gedink ons sou een toekomst bou en ek weet nie of jy probeer nie, maar alles brand om my en jou. En jou laaie onder ons waaier bly leeg, en ek wou jou hou, jou. Maar ek kan verstaan, hoe kom alles spontaan aan die brand slaan om ons te hou. Want niks staan een kans in die vier tussen my en jou. Ja, oké, okay, ek hou sommer dadelik, min dat jy dadelik van die song hou. Rian Benadi, groot ontbijt, groot FM 90.5 en kyk net. Baie dankie. Thanks, Jordan. So sien uit na die video. Waardeer, oké, okay, man. Lekker talent, hardwerkend, boek om die oomblik as jy kan.